My naam is Natalia Erasmus. Ek het in Bethlehem in die Vrystaat groot geword en toe trek ek al die pad Kaap toe. Kaap het my definitief baie geleer van die industrie en ek het ook baie gevorm as mens, so ek sal definitief albei wil kombineer. Ek wil baie graag die Vrystaatse kultuur inbring deur vir mense te wys dat dit is nie aaklag om afval te eet nie. Pap is nie 'n sonde nie. Ons is nie te grand vir gewone tematies sou smoor nie. Ek werk as juwelierontwerper deur die dag en dan in die aande doen ek private chefing werk. Ek het definitief 'n kreatiewe oog, so ek kan gelukkig al twee velde kombineer, so die grafiese ontwerp met die chef, so ek dit tel in 'n voordeel vir my. Ek is glad nie skrikkerig vir die vuur nie, inteendeel, ek sien baie uit want vuur kort finies. Toe ek 19 jaar oud was, het ek 'n rolmodel gesoek in my lewe en ek wil graag daai rolmodel wees vir jong dames om vir hulle te sê jy kan dit doen, gaan daarvoor, vrouens kan ook braai. Ek wil Kokkedoor vuur en vlam graag wen. Kokkedoor vuur en vlam vanaf 27 Julie om 8:00. Trots geborg deur Toyota.